Ons lees dan vanaf vers 1 van Rigters hoofstuk 11. En Jefta, die Gileadiet, was een dapper held, maar hij was die seun van een hoer. En Gilead was die vader van Jefta. En toen die vrouw van Gilead vir hom seuns baar, en die seuns van die vrouw groot word, het hulle Jefta weggejaag en vir hom gesê, jy mag in ons familie niet erven nie, want jij is die seun van een ander vrouw. Daarop vlug Jefta van zijn broers af weg, en hij gaan woon in die landtop, en ligsinnige manne het by Jefta aangesluit en saam met hom uitgetrek. En een tyd daarna het die kinders van Ammon oorlog gevoerd in Israël. Maar toen die kinders van Ammon oorlog voerd in Israël, het die oudstes van Gilead Jefta gaan haal uit die landtop, en hulle het vir Jefta gesê, kom en wees ons aanvoerder, dat ons kan vecht tegen die kinders van Ammon. Maar Jefta antwoord die oudstes van Gilead, het julle my nie gehaat en my uit my vaderse huis weggejaag nie? Waarom kom julle dan nou na my, nou dat julle in die benauwdheid sit? Toe sê die oudstes van Gilead vir Jefta, daarom kom ons nou na jou terug, dat jij met ons kan saamtrek en teen die kinders van Ammon veg, en dat jij ons hoof kan wees oor al die inwoners van Gilead. Daarop antwoord Jefta die oudstes van Gilead, as julle my laat terugkom om teen die kinders van Ammon te veg en die Heere hulle aan my oorgee, dan moet ek julle hoof word. Toe sê die oudstes van Gilead vir Jefta, die Heere sal hoorder wees tussen ons, waarlik soos jy gesê het, so sal ons doen. So het Jefta dan met die oudstes van Gilead saamgegaan en die volk het hom as hoof en aanvoerder oor hulle aangestel. En Jefta het al sy woorde voor die aangesig van die Heere in Mispa gespreek. Toe stuur Jefta boodskappers naar die koning van die kinders van Ammon om te vragen: wat het ek met u te doen dat u na my kom om teen my land te veg? En die koning van die kinders van Ammon sê aan die boodskappers van Jefta, Israël het my land geneem toe hy opgetrek het uit Egypte, van die Arnon af tot bij die Jabok en tot bij die Jordaan. Gee dit dan nou in vrede terug. En Jefta het nog weer boodskappers gestuur naar die koning van die kinders van Ammon en vir hom gesê, so sê Jefta, Israël het die land Moab en die land van die kinders van Ammon nie geneem nie. Want Israël het, toe hy uit Egypte opgetrek het, dier die woestijn gegaan tot bij die Skelsee en bij Kades gekom. En Israël het boodskappers gestuur naar die koning van Edom om te sê, laat mij toch dier die land trek. Maar die koning van Edom het geen gehoor gegee nie, en naar die koning van Moab het hy gestuur, maar hij wou ook nie. Daarop het Israël in Kades geblei. Verder het hy dier die woestijn gegaan en om die land Edom en die land Moab getrek en gekom aan die ooste kant van die land Moab en hy het laar opgeslaan oor kan die Arnon, maar nie in die gebied van Moab ingekom nie, want die Arnon is die grens van Moab. Daarop het Israël boodskappers gestuur na Sion, die koning van die Amorite, die koning van Hesbon, en Israël het vir hom gesê, laat ons toch dier die land trek na my plek toe. Maar Sion het Israël nie vertrou om dier sy gebied te trek nie, en Sion het al sy manskappe versamel, en hulle het laar opgeslaan in Jaas en teen Israël geveg. Maar die Heere, die God van Israël, het Sion en sy hele volk in die hand van Israël, excuse, nou die plek verloor, ek net terug gaan hom toe, maar die, vers 21, maar die Heere, die God van Israël, het Sion en sy hele volk in die hand van Israël gegee, en die het hulle verslaan, zodat Israël die hele land van die Amorite, die inwoners van daardie land, in besit geneem het, en hulle het die hele grondgebied van die Amorite, van die Arnon af tot by die Jabok, en van die woestijn af tot by die Jordaan in besit geneem. So het die Heere, die God van Israël, dan die Amorite voor sy volk Israël uitverdrywe. En wil u dit in besit neem, dit is nou wat hy, wat Jefta vir hierdie koning van die Ammoniete vra, wil u dit nou in besit neem? Vers 24, sal u dit nie in besit neem, wat u God, Kamos, u as een besitting gee, en ons, alles wat die Heere, onze God, voor ons uitverdrywe, in besit neem nie? En is hy nou soveel beter as Balak, die seun van Sipor, die koning van Moab? Het hy ooit met Israël getoos, of ooit teen hulle geveg? Terwyl Israël in Hesbon met sy onderhoorige plekke in die Aroer, met sy onderhoorige plekke en in al die stede wat langs die Arnon lê, 300 jaar lang gewoon het, waarom het julle dit dan nie in die tyd ontset nie?
So het ek dan nie teen u gesondig nie, maar u handel so sleg met my om teen my oorlog te voer. Mag die Here, die rechter, vandag oordeel tussen die kinders van Israel en die kinders van Ammon. Maar die koning van die kinders van Ammon het nie geluister na die woorde van Jefta wat hy hom laat weet het nie. Toe het die gees van die Here op Jefta gekom en hy het oorgetrek na Gilead en Manasse en verder deur Mispe in Gilead. En van Mispe in Gilead het hy deurgetrek na die kinders van Ammon. En Jefta het aan die Here 'n gelofte gedoen en gesê: "As u werkelijk die kinders van Ammon in my hand gee, dan sal wat uitkom, wat uit die deure van my huis uitkom, my tegemoet, as ek in vrede terugkom van die kinders van Ammon, aan die Here behoort, en ek sal dit as 'n brandoffer bring." Daarop het Jefta deurgetrek na die kinders van Ammon om teen hulle te veg, en die Here het hulle in sy hand gegee, en hy het hulle verslaan van Aroer af, in die kinders, excuse, en het weer terugkom, as hy, vers 33, en hy het hulle verslaan van Aroer af, in die richting van Minet, 20 stede, tot by Abel Keramim, een baie groot slag, sodat die kinders van Ammon verneder is voor die kinders van Israel. En toe Jefta in Mispa by sy huis kom, gaan sy dogter juis uit, hom tegemoet met tamboreine en koordanse, en sy was die enigste kind, en hy het geen seun of dogter buiten haar gehad nie. En net toe hy haar sien, skeer hy sy klere en sê: "Ach, my dogter, jy druk my heeltemal neer en jy stort my in die ongeluk, want ek het my mond geopen teenoor die Here en ek kan nie terugtrek nie." En sy antwoord hom: "My vader, as u u mond geopen het teenoor die Here, maak met my soos uit u mond uitgegaan het, nadat die Here u volkome wraak verskaf het op die vijande, op die kinders van Ammon." Verder het sy vader gesê: "Laat het my toegestaan word, laat my 2 maande vry, dat ek kan weggaan en afdaal na die berge en my maagdelike staat beween, ek en my vriendinne." En hy sê: "Gaan." En hy het haar vir 2 maande laat gaan, en sy het toe weggegaan met haar vriendinne en haar maagdelike staat op die berge beween. En aan die eind van die 2 maande het sy na haar vader teruggekom, en hy het die gelofte wat deur hom gedoen is aan haar voltrek, en sy het geen man beken nie. En dit het 'n gewoonte geword in Israel, dat die dogters van Israel jaar vir jaar heen gaan, om die dogter van Jefta, die Gileadiet, te besing, 4 dae in die jaar. En die manne van Efraim is saamgeroep, dit is nou hoofstuk 12 vers 1, en die manne van Efraim is saamgeroep, en het oorgetrek na Safon toe, en vir Jefta gesê: "Waarom het u deurgetrek om teen die kinders van Ammon te veg, en ons nie geroep om met u saam te trek nie? Ons sal u huis bo u met vuur verbrand." Maar Jefta sê vir hulle: "Ek en my volk het 'n ewige twis met die kinders van Ammon gehad, en ek het julle opgeroep, maar julle het my nie uit hulle hand verlos nie. En toe ek sien dat jy nie help nie, het ek my lewe gewaag en deurgetrek uit die kinders van Ammon, en die Here het hulle in my hand gegee. Waarom het julle dan nou vandag teen my opgetrek om teen my oorlog te voer?" Daarom versamel Jefta al die manne van Gilead om teen Efraim te veg, en die manne van Gilead het Efraim verslaan, omdat hulle gesê het: "Julle Gileadiete is vlugtelinge van Efraim in die midde van Efraim en Manasse." En Gilead het die Efraimiete van die Jordaandruwe afgesny. En as die vlugtelinge van Efraim sê: "Ek wil deurgaan," dan vra die manne van Gilead vir hom: "Is jy Efraimiet?" En as hy sê nee, dan vra hulle hom, "Sê bietjie Sibolet." En as hulle sê Sibolet en nie Achie om het reg uit te spreek nie, dan gryp hulle hom en maak hom by die Jordaandruwe dood. So het daar dan in die tyd van Efraim 42.000 man geval. En Jefta het Israel 6 jaar lang gerig, en Jefta die Gileadiet het gesterwe en is begrawe in een van die stede van Gilead. Ons lees dan net tot daar uit die woord van die Here, en ek praat vanmôre met jou oor lesse uit Jefta se lewe. Lesse uit Jefta se lewe, 'n man oor wie daar nie baie in die Bybel gesê word nie. Daar word nie baie hoofstuk aan hom gewy nie. Trouwens, dit is maar hierdie 47 verse wat ons hier van hom lees, en dan verder is daar 2 ander verse wat nou hom vermeld. Maar dis basies hierdie gedeelte wat ons gelees het, wat ons vertel van Jefta. Maar ten spyte daarvan dat sy naam nie so baie
opgeteken is as bijvoorbeeld David. In spite daarvan dat hierdie man, dat daar nie so baie van hierdie man vermeld word as bijvoorbeeld Samuel of as Paulus en so meer nie, was hierdie een man van God uit wie sy lewe ons baie lesse kan leer. En vanmorgen gaan ons 'n bietjie karakterstudie doen en ons gaan sien wat sy goudmyn hierdie 47 verse vir ons bevat. Van lesse uit Jefta se lewe. Jefta beteken whom God sets free. Whom God sets free. Of Yahweh will open. Maar die meeste Bybelverklaarders wat ek gelees het, sê sy naam beteken whom God sets free. En inderdaad was dit 'n man gewees wat deur God dan ook vrygemaak is om dan sy doel te kan bereik. Lesse uit Jefta se lewe. Geen verhaal in die Bybel is maar net vir jou en my opgeteken sodat ek en jy kan kennis neem daarvan nie. Dis opgeteken met bepaalde lesse vir jou en my en ook dan in hierdie gedeelte wat ons gelees het, waar ons nou van Jefta gelees het, is daar vir jou en my vanmôre 'n klomp geestelike lesse te leer. En daarom gaan ons dan baie vlugtig met die beskikbare tyd wat ons vanmôre het, 'n karakterstudie doen oor hierdie man. Kom ons kyk eerstens na sy afkoms, die afkoms van Jefta. Wie was Jefta gewees? Waar het hy vandaan gekom? Ons lees in vers 1, en Jefta die Gileadiet was 'n dapper held, maar hy was die seun van 'n hoer. Let op daar die woord maar. Hierdie woord maar wat ons daar sien, moet eindelijk onderstreep word of omkring word en in rooi geskryf word, want alhoewel hierdie man die Gileadiet was, alhoewel hy binnenkant die volk Israel gebore was, was daar 'n maar wat hom gediskwalifiseer het. 'N maar wat hom uitgewerp het, maar hy was die seun van 'n hoer. Alhoewel baie Israeliete gehoereer het, was het 'n skande. As iemand 'n buiteegtelike kind was, was het 'n groot skande gewees in daardie tyd. Hierdie man het 'n afkoms gehad wat hom nie gepositioneer het as die perfekte persoon wat sou optree as leier vir Israel nie. Want sy afkoms het teen hom getel. Hy het gedra aan hierdie bagasie van iets waaroor hy geen beheer gehad het nie. Hy het nie gevra om daar te wees nie. Hy het nie gevra om op so 'n manier in die wêreld gebring te word nie. Hy het geen sê daarin gehad nie. En hy het hierdie bagasie met hom saamgedra. Hierdie groot maar. En soos daar baie mense vandag, hulle kom tot bekering en die Here red hulle siele. Maar hulle beleef 'n maar. 'n groot rooi gedrukte maar. Hulle afkoms. My voorgeslag of waar ek vandaan kom. Sekere dinge waaroor ek geen beheer het nie. En dit maak dat sekere mense nie die vrymoedigheid het om voluit vir Here Jesus te lewe nie. Hulle voel minderwaardig om vir Here Jesus te kan lewe weens hulle afkoms. Maar die Here kyk nie na mense afkoms nie, want hy kyk nie na wat jou pa en jou oupa en jou oupa grootjie gedoen het nie. Hy kyk na jou en hy stel in jou as persoon belang. Jefta het teenkanting beleef as gevolg van sy afkoms. Ons lees in vers 2 en 3, en toe die vrou van Gilead vir hom seuns baar en die seuns van die vrou groot word, het hulle Jefta weggejaag en vir hom gesê, jy mag nie in ons familie erwe nie, want jy is die seun van 'n ander vrou. Daarop vlug Jefta van sy broers af weg. Hierdie man het teenkanting beleef, in so mate dat hy vervolg is, hy moes vlug van sy broers af weg. Hy is weggejaag en hy moes letterlik gevlug het. Maar selfs hierdie teenkanting was nie iets gewees wat vir God 'n hindernis is nie. Inteendeel was dit deur God gebruik. Ek sê nie deur God beskik nie. Ek sê nie deur God geïnisieer nie, maar wel deur God gebruik. Want jy sien, God stuur 'n mens baie keer op 'n skool in jou lewe waar jy eers 'n bietjie moet gaan lesse leer in die lewe voordat hy sy doel in 'n mens se lewe kan bereik. Maar hy gebruik ook hierdie teenkanting om sy doel in 'n mens se lewe te bereik. Dink aan Moses. Moses, die seun van 'n eenvoudige Hebreëse vrou. Maar dan word hy wel in die paleis groot gemaak, maar hy is nog nie reg om deur God gebruik te word nie. Hierdie koningsseun is nie gereed vir gebruik nie. Wat gebeur? Hy moes vlug en gaan wegkruip het en vir jare daar in die woestyn skape opgepas het en daar het die Here hom voorberei.
Ek dink bijvoorbeeld aan David. David was ook een man geweest met een afkomst, alhoewel hij dalk een skoon afkomst gehad het, het hy nie een baie vername afkomst gehad nie. En David was maar een skaapwachterkie. Die Heer het hom daar voorbereid. Ek dink aan Amos, wat ook een skaapboer was daar in die veld. So dink ons bijvoorbeeld aan ja, daar is vele voorbeelde wat my nou ontgaan het. Maar in die woord van die Heere, waar die Heere eerst iemand gaan voorbereid het, daar een kant, en waar hy, ja, Josef, daar was Josef geweest wat ek aan gedink het. Josef, nee. Josef wat ook moes, wat verkoop is door sy broers, en daar in a, as een slaaf gaan werk het in Egypte, en die Heere het om daar voorbereid. Hy het om daar, wil ek sê, op a, in een school gestuur, waar hy om kon voorbereid vir sy werk. Die teenkanting was dus nie een vloek van die Heere nie. Dit was deur die Heere gebruik, alhoewel dit miskien ten doel gehad het van die duiwelse kant af om vir Jefta te vernietig. Maar kom ons kyk na hierdie manse verantwoordelikheidssin. Hierdie manse verantwoordelikheidssin. Daar in vers 9. Kom ons kring eers terug. Hierdie manne kom nou na Jefta toe, hulle stuur na Jefta toe. Sê kom Jefta, jy moet ons kom help. Jij moet ons aanvoerder wees, want hulle weet, hy is een dapper held. En hierdie Jefta neem hierdie verantwoordelikheid op, vers 9. Daarop antwoord Jefta die oudstes van Gilead, as julle my laat terugkom, om teen die kinders van Ammon te veg, en die Heere hulle aan my oorgee, dan moet ek julle hoof word. Omdat hulle vraag, ons wil jy moet ons aanvoerder wees, jy moet ons militaire leier wees, want jy is een dapper man, maar hierdie man, het een verantwoordelikheidssin. Want hy weet Israel, as jy in Rigters hoofstuk 10 gaan lees, hoe hulle afvallig geword het van die Heere, en keer op keer afvallig geword het, en dan stuur die Heere volke om hulle te bedreig, en dan verslaan die volke hulle, en dan in hulle benauwdheid roep hulle tot die Heere, dan bekeer hulle tot die Heere, en as het weer goed gaan, wat gebeur? Dan sal hulle maar weer terug op hulle ou pad, soos baie mense maak, nee. Baie mense, as het baie sleg gaan, dan hardloop hulle na die Heere toe, dan moet die Heere nou help, maar as het nou weer lekker voorspoedig gaan, dan vergeet hulle so'n bietjie van die Heere. En Jefta dit gesien. Jefta gesien wat sy volk doen. En hy besef, dit help nie, ek gaan as aanvoerder, as militaire leier, om my volk net politisch te verlos van die Ammoniete en ons grondgebied te beskerm nie. Hierdie mense moet na die Heere gerig word. En dus hoekom hy dan hier die ding op homself opneem, dat het nie gegaan oor posisie nie. Hy was nie machtshonger nie. Hy was nie machtsbehep nie. Dit het nie gegaan vir hom, so dat ek, wat Jefta is, koning kan wees nie. Dit het daar, ek wil jou net herinner daaraan, hy was een leier van een klomp, ons het nou gelees, nie, van een klomp ligsinnige manne, daar in die veld, ook soos David op een stadium. So hy het sy groepie volgelinge gehad. Dit het nie vir hom gegaan daar oor, ek wil leier word of ek wil een groter leier word nie. Dit het vir hom gegaan daar oor, hy wil hierdie Israeliete na die Heere terug. Want hy besef, hy het een leier nodig, wat hy nie net kan verlos in die tydelike nood nie, maar ook in die geestelike behoefte, hy na die Heere kan rug. Kyk, ons lees daar in 1 Samuel 12 vers 11 van Jefta. En die Heere het Jerubbaal en Bedan en Jefta en Samuel gestuur, en jylle het, en jylle uit die hand van jylle vyande rondom gered, so dat jylle veilig gewoon het. Die Heere het vir Jefta gestuur. En Jefta het Godse roepstem gehoorsaam. So het was nie 'n kwestie dat Jefta skielik in beheer wou wees nie. Hy het nie 'n kans gesien hier, terwyl hierdie mense in nood was, om aan bewind te kom, en vir homself te positioneer as 'n volksleier nie. Hy het die roepstem van die Heere gehoor, die Heere het hom gestuur. En daarom het hy sy verantwoordelikheid nagekom. Ons lees ook in hoofstuk 12 vers 7, en Jefta het Israel 6 jaar lang gerig. Hy het hulle 6 jaar lang, het hulle gerig. As rigter het hulle politisch wel regeer, maar ook op godsdienstige gebied, soos Samuel, het hulle gerig, en hulle die wee van die Heere geleer. Voor waar een man, wat na by die Heere gewandel het, kyk hierdie man se vergewensgesindheid. As daar nou een man was wat rede gehad het om bitter te gewees het, dan is het hierdie man. Maar net soos David het hy nie bitterheid in sy hart toegelaat nie. Net soos Josef het hy nie bitterheid teenoor sy broers gekoester nie.
Hy het rede gehad op bitterheid. Hulle jaag hom weg. Hy moet van hulle wegvlug. Kan jy jou indink hoe dit moet voel as jy uit jou eie familie moet wegvlug? Omdat jy 'n moeder het wat waarvoor jy nie gevra het nie. Jou skuld nie. En jou familie jaag jou weg. Jy word 'n uitverworpene. Jy hoort nie meer iewers nie. Jy het nie 'n boetie en 'n sissie wat jy in vandag se tyd kan bel en hulle antwoord die foon en jy vra hulle hoe gaan dit met jou nie. Hulle wil met jou niks te doen hê nie. En die oomblik toe hulle in nood is, toe skielik toe roep hulle nou is jy weer goed genoeg. Hoeveel van ons sou nie gesê het, man, sort julle eie probleme uit. Ek dink dis verwaand van julle om nou skielik, nou dat julle my nodig het, my te laat kom. Sorteer julle self uit. Maar Jefta het geen bitterheid gekoester nie. Hy het wel vir hulle gevra. Hy het wel vir hulle gevra, hoekom hulle om nou laat terugkom, nou dat hulle in die nood is. Maar dan lees ons in vers 11, so het Jefta dan met die oudstes van Gilead saamgegaan en die volk het hom as hoof, dan hoor hy as politieke hoof, geestelike hoof en aanvoerder militêre hoof oor hulle aangestel. Hy het saam met hulle gegaan. In Romeine 12 vers 19 lees ons, moenie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek vir die toorn. Nou wat dit beteken is nie, jy moet maar toornig word nie. Hy sê, 'n mens moet, ek gaan dit so stel, die toorn maar een kant toe skuif. Hy sê, want daar is geskrywe aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. 'N kind van die Here is op die veiligste wanneer 'n mens nie wraak neem nie. Partykeer, dan voel ons dis geregverdig wat ek wraak neem. En soms neem ons wraak op verskillende maniere. Soms neem ons wraak deur iemand terug sleg te sê wat ons sleg sê. Maar soms neem ons wraak deur iemand net af te skryf. Ek is nou 'n bietjie vies vir hierdie persoon. Wat doen ek? Ek blok die persoon op my Facebook. Ek blok die persoon op my WhatsApp. Ek delete die persoon se telefoonnommer en nou wil ek glad nie weer met die persoon iets te doen nie. Ek straf hom nou. Ek neem wraak. Want die persoon my te nagekom. Die Here sê uitdruklik, moenie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Jefta kon deur die Here gebruik geword het, en Jefta se hart was week gewees. Hy het nie wraak gekoester teen sy broers nie. Maar dan sien ons ook Jefta se afhanklikheid teenoor die Here. Jefta, alhoewel hy 'n dapper held was, het hy besef, hy is afhanklik van die Here. Hy het geweet wat die woord van die Here sê. Ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here. Daarin hoofstuk 11 vers 11 lees ons, en Jefta het al sy woorde voor die aangesig van die Here in Mispa gespreek. Jefta het daar moeite gedoen om die Here te raadpleeg. Jefta het gebid oor dit wat hy gedoen het. Jefta het nie net sy eie ding gedoen nie. Jefta het geweet, uit my eie krag kan ek nie enigiets vermag nie. Al was hy 'n dapper held. Hy het geweet, sy dapperheid is nie genoeg nie. Hy het God nodig. Hy het gesien wat bring dapperheid vir 'n volk wat nie met die Here wandel nie. Hy het gesien wat gebeur wanneer 'n volk dapper is, maar hulle volg nie die God van die Bybel nie. Hy het dit gesien. Daarom het hy geweet, my dapperheid gaan nie vir my die oorwinning bring nie. Ek het God se leiding nodig. Ek het God se hulp nodig. En daarom het hy, was hy 'n man gewees wat die Here geraadpleeg het en sy afhanklikheid aan die Here genoem het. Ek en jy moet dieselfde doen. Ek en jy kan baie dinge doen. Ons so dink ons. Dit is baie belangrik dat ons voortdurend ons afhanklikheid, ook vir ons alledaagse dinge aan die Here besef. Spreuke 3 vers 5 tot 7 sê, vertrou op die Here met jou hele hart, steun nie op jou eie insig nie, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak, wees nie wys in jou eie oë nie. Sjo, hierdie verse spreek tot 'n mens. Steun nie op jou eie insig nie. Ons kan ook sê, steun nie op jou eie lewensondervinding nie, steun nie op jou eie kennis wat jy opgedoen het nie, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Maar dan sien ons ook, dat Jefta was 'n man wat kalm was. Ons sien sy kalmte en sy beredeneerdheid.
Hij was nie een man geweest wat opvleend was nie. Hij was nie een man, alhoewel hij dapper was, alhoewel hij een goede leier was door Godse genade, was hij nie een man geweest met een kortie meer, en wat impulsief ingespring het, en gesê het, nou gaan ek hierdie mense gauw uitsoort nie. Hierdie man was kalm en beredeneerd geweest. Wat doen hij? Hij sê nie onmiddellik vir die Ammoniete, nou goed, jylle wil baklei, kom ons baklei nie. Hy probeer eerst die alternatief, want hij weet wat die woord van God sê oor die belangrikheid van vrede, om een vredemaker te wees. Daar in hoofstuk 11 vers 12 lees ons, toe stuur Jefta boodskappers naar die koning van die kinders van Ammon om te vragen: wat het ek met u te doen, dat u naar mij komt om tegen my land te veg, en dan so meer. Ons sien die pogings wat hij aanwend, om met hierdie mense in een sinvolle gesprekvoering te gaan, en te kyk, kan ons nie hierdie dinge op een ordentlike manier uitsorteer nie? Kan ons die oorlog vermy nie? Hy was nie bloeddorstig nie. Hy het geweet, oorlog is lelik. Hy het geweet, mense sterf. Hy het geweet wat die prijs van oorlog is. Hy was nie iemand gewees wat lief was vir die swaard nie, alhoewel hy dapper was. Hy was kalm en beredeneerd. O, hartseer is dit dat soveel kinders van die Here is soos rinkels. Rinkels, lê daar in die graspol. Dan kom je met een stok en druk je so daar in die graspol. En wat kom uit? Je sien die kop kom uit en je sien die wit hals hier so so. En hy maak sy kop bak en hy begin blaas. En hy is reg om te baklei. As mense wat waarlik gered is, hulle het werkelijk tot bekering gekom, maar hulle sukkel met hierdie ding. Hulle kan nie, hulle het nie een kalm gees nie. Terwyl die Bybel soveel keer sê, soveel vers in die woord van God, wat sê, wat die Here iemand sien, wat kalm van gees is, en nie opvleend nie. Maar daar is soveel kinders van die Here wat altyd reg is om te baklei. Hulle sal nie noodwendig gaan soek vir 'n bakleierij nie. Maar die oomblik as hulle aangevat word, ons hulle reg om te sê. Hierdie man was kalm gewees, en beredeneerd probeer hy om die vrede te handhaaf. Maar wat vir wonderlik is, is om te sien hierdie man se skrifkennis. Hierdie man se skrifkennis. Die oomblik toe hulle beskuldig word as volk, dat hulle die land van die Amoriete gesteel het, toe hy precies geweet wat om te antwoord. Dis baie duidelik, hy het Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium, het hy geken. En hy het heel waarschijnlijk die boek Joshua ook, dalk gehad, ek weet nie. Maar hy het die Pentateeg gehad, en hy het hom geken. En hy het geweet die oomblik toe alleen na sy kant toe kom, hoe om hom te weerlê. En dis hoekom hy daar die klompie verse wy, daaraan, om hierdie man sy aanspraak op hierdie land heeltemal een kant toe te gooi, te weerlê, en te sê, dis nie die waarheid nie. Dit is wat my volk gedoen het. Hy het skrifkennis gehad. En weet jy, dit is een baie belangrike ding, dat ek en jy moet weet wat God se woord sê. Ons lees daar in Spreuke 15 vers 2, die tong van die wijse getuig van vergrondige kennis, maar die mond van die dwaase laat sotheid uitborrel. Die tong van die wijse getuig van grondige kennis, maar die mond van die dwaase laat sotheid uitborrel. Dis hoekom ek oor en oor en oor dit beklemtoon, en nie net ek nie. Baie van julle self doen dit ook. Beklemtoon dit om vir mense te sê, lees en leer die woord van God. Maak tyd met die woord van God. Spandeer goeie tyd met die woord van God. Dat jy daar die skrifkennis kan hê, wanneer een leen na jou kant toe gegooi word, dat jy onmiddellik weet hoe om dit te kan weerlê. Kom ons kyk na hierdie man sy instaatstelling. Sy instaatstelling. Vers 29. Toe het die gees van die Here op Jefta gekom. Nou, ons moet baie mooi verstaan, in die Ou Testament het die Here anders te gewerk as in die Nuwe Testament, omdat die Heilige Gees nog nie uitgestort was nie. Hy was daar, die Heilige Gees as persoon was daar, hy was nog steeds die derde persoon in die goddelike drie-eenheid gewees in die Ou Testament, maar hy het nooit iemand soos in die Nuwe Testament vervul of selfs permanent in iemand gewoon nie. Die Heilige Gees het oor iemand gekom, vaardig geword oor iemand, vir die doeleindes van 'n spesifieke taak.
Maar in die Nieuwe Testament, die oomblik toe mens weergebore word, toe ontvang ons die Heilige Gees als persoon. Maar dan leer die woord van die Here, ons moet ook vervul word met die Heilige Gees. Nou wat is die verskil om die Heilige Gees te ontvang of te vervul te word met die Heilige Gees? Ek gaan het nou verduidelik. Maar eerst net by Jefta. Jefta, sy staatstelling was die Heilige Gees. Net so Simson, sy kracht was door die Heilige Gees. Simson se kracht was nie in sy groot spieren nie. Simson was nie een man gewees wat in ons dag ure in die gym sou deurbring en whey protein shakes gedrink het om spieren te bult nie. Hy was heel waarschijnlijk een man gewees wat gemiddeld gebouw was of dalk kleinere gebouw was, tingere gebouw was, ons weet nie. Maar Delilah vraag van waarin lê hierdie kracht van jou? So hy was nie soos die kinderbybels hom beskryf, as hierdie verskrikkelike groot man, 6 voet 6 lang, en sulke spieren nie. Die Heilige Gees was sy in staatstelling. Nou lees in die Nieuwe Testament, word vervul met die Heilige Gees. Moet nie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Nou gaan ek gou die vraag antwoord, wat is die verskil om die Heilige Gees te ontvang of vervul te word? By wedergeboorte ontvang ek die Heilige Gees, hy as persoon kom woon in my hart, en hy verseel my, sê Efesiërs 4 vers 30. Maar, ten spyte daarvan die Heilige Gees in my hart woon, sit ek op die troon van my hart, totdat ek vir die Heilige Gees vertrou om my te vervul, my algeheel aan die Here opnuut oorgee. Die Here vra om my hart te reinig van inwonende sonde. En wat gebeur dan? Dan neem die Heilige Gees besit van my hele lewe. Hy is ten volle in my hart, maar hy is nie in my volle hart nie. Want ek wil nog my wil doen. Ek wil nie sonde doen nie, maar ek wil in beheer wees. Tot daardie oomblik, wanneer ek in die Here vertrou my te vervul met die Heilige Gees. En dan kom hy, en hy vul my hele hart. Goed, nou sê in Efesiërs 5 vers 18, moet nie dronk word van wyn nie. Wat doen wyn aan mense? Het jy al gesien hoe een bykie wyn, het jy al gesien hoe twee biere een man baie sterk kan maak? Hoe, net een bykie wyn, net een glas brandewyn, twee biere, een man durf kan gee om iets te doen wat hy nooit anders in sou gedoen het nie. Maar nou kom die woord van die Here en hy sê, moet nie dronk word van wyn nie. Daarin is losbandigheid, maar word met die Gees van God vervul. Hoekom? Sodat jy in staat kan stel, soos Handelinge 1 vers 8 sê, jylle sal kracht ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees in die hele Judea, Samaria, in die hele Jerusalem, Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Die Heilige Gees is jou en my in staatstelling. En daarom kan ek en jy vanmorgen, en moet ek en jy vanmorgen, hier vir die Here vra, Here, is ek vervul met die Gees of nie? Nou as ek nie vervul is, moet ek om vertrou, dat hy my die in staatstelling kan gee, om te doen wat hy wil hee, ek moet doen. Dan kyk ons na die desperaatheid. Hier is hierdie man desperaat. In vers 30 en 31, en Jefta het aan die Here een gelofte gedoen en gesê, as u werkelijk die kinders van Ammon in my hand gee, dan sal wat uit my, wat uit die deure van my huis uitkom, my tegemoet, as ek in vrede terugkom van die kinders van Ammon, aan die Here behoort, en ek sal dit as brandoffer bring. Ek gaan nou weer een bykie terugkeer na hierdie gelofte toe, om vir jou ietsie uit te wys. Maar sommige Bybelverklaarders sê, dit was een baie impulsieve ding om te doen. Hierdie man is nou nie nood, en nou maak hy gauwe gelofte aan die Here. Dit is nie die waarheid nie. Hy was wel desperaat. Ek gaan nou wys, dit was geensins sommer net impulsief gewees nie. Maar hy was desperaat. En dit is so belangrik, dat een kind van die Here desperaat raak. Het sy, of het is oor my eie geestelike lewe, en of het die geestelike toestand van my land is, van ons mense, van ons omgeving, maar dat ons desperaat sal wees. En sy desperaatheid het gemaak, dat hy hierdie gelofte aan die Here gebring het. Dit is baie belangrik dat ons moet verstaan, dat hierdie man, Jefta, het al reeds vir ons gewys, hy was nie impulsief nie. Hy is beredeneerd. Tweedens het hy hierdie gelofte nie gemaak,
terwijl hij in die oorlog was nie. Dis nog voor het op pad is soon toe. Hy het kans gehad om oorsake en gevolge te beredeneer. Hy het kans gehad om die gevolge van hierdie gelofte deeglik te oorweeg. Hierdie was nie 'n impulsieve gelofte in 'n tyd van nood nie. Hierdie was wel desperaatheid, wat elke kind van die Here ook behoort te gehad het. Maar dan sien ons sy oorwinning. Vers 32 en 33, daarop het Jefta deurgetrek na die kinders van Ammon om teen hulle te veg en die Here het hulle in sy hand gegee. Die Here, kyk waar lê die krag. Die Here. Kan ek vanmôre net hier onderbreek en vir jou vra, is enigiets vir die Here te groot? Ons moet versigtig wees dat ons die Here nie klein maak in ons persepsie van hom nie. Die Here het hulle in sy hand gegee. En hy het hulle verslaan van Aroer af in die rigting na Minnit. 20 stede. En tot by Abel Keramim, 'n baie groot slag, sodat die kinders van Ammon verneder is voor die kinders van Israel. En die sleutel van hierdie vers lê daar. Die Here het hulle in sy hand gegee. Die Here. Dis die God wat ek en jy vanmôre ook kan bid. Selfde God. Hy het nie verander nie. Ons kan op hom vertrou. Sy oorwinning het gekom. Wat sê Romeine 8? Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Maar hy was getoets. En hier kom 'n groot toets in sy lewe. Vers 34 tot 39. En toe Jefta in Mispa by sy huis kom, gaan sy dogter juist uit om tegemoet met tamboerijne en koordanse, en sy was die enigste kind, en hy het geen seun of dogter buiten haar gehad nie. Kyk hoe kom sy om uit tegemoet. Kan jy haar prentjie in jou gedagte sien? Ons weet nie hoe oud hierdie dogter was nie, maar kan jy self indink, hier kom hierdie dogterkie uit, met tamboerijne en koordanse, sommer opgewonde. Papa, ek is trots op jou. Papa, ek is so bly die Here het vir jou gehelp. Hier kom sy opgewonde. Kan jy jou indink, hoe haar teenwoordigheid, die haar verskyning, daar die vreugde van sy oorwinning, daar die triomf waarmee hy teruggekom het huis toe, gedemp het, toe hy haar sien. Nee, my kind, dit nie jy nie. Was het maar een van my diensknegte, was het maar iets, miskien een van my diere, maar nou kom jy uit, die enigste kind. En net toe hy haar sien, skeer hy sy kleer en hy sê, ach, my dogter, jy druk my heeltemal neer. Jy stort my in die ongeluk, want ek het my mond geopen teenoor die Here en ek kan nie terugtrek nie. En sy antwoord hom, my vader, as u die mond geopen het teenoor die Here, maak met my soos uit u mond uitgegaan het, nadat die Here u volkome wraak verskaf het op die vyande, op die kinders van Ammon. Verder is hy vir haar vader gesê, laat my dit toegestaan word, laat my 2 maande vry, dat ek kan weggaan en afdal na die berge, en my maagdelike staat beween, ek en my vriendinne. En hy sê, gaan, en hy het haar vir 2 maande laat gaan. Kan jy jouself indink hierdie toets, waarvoor hy nou te staan kom? Ek gaan nou terugkeer na die gedagte van sy woord wat hy moes gehou het aan die Here. Maar is baie belangrik dat ons net hier gou baie mooi moet verstaan. Hy het haar nie geoffer, maar geslag, soos wat mense dier offer nie. Hierdie man was 'n man gewees wat die woord van God geken het en daarvolgens gelewe het. Hy het geweet. Skus. Hy het geweet wat staan in Levitikus 18 vers 21. En van jou kinders mag jy nie gee om vermoorlog deur die vuur te laat deurgaan nie, dat jy die naam van jou God nie ontheilig nie, ek is die Here. En dan sê Deuteronomium 12 vers 31, so mag jy nie handel met die Here jou God nie, want alles wat vir die Here 'n gruwel is wat hy haat, het hulle vir hulle gode gedoen, want selfs hulle seuns en hulle dogters verbrand hulle met vuur vir hulle gode. Hier het die woord van die Here uitdruklik gesê, die Kanaaniete het hulle kinders met vuur verbrand vir Moloch. Julle mag het nie doen nie. Julle mag nie handel soos hulle nie. En hierdie man het dit geweet. Tweedens is die feit
dat hierdie man opgeteken is as een man van God, en ek gaan dit nou ook vir jou wys, voordat ons gaan afsluit. Maar die andere gedachte is, hierdie vers dat ons nou gelees het, en Jefta het aan die Here gelofte gedoen en gesê, dan sal wat uitkom, wat uit die deure van my huis, my uitkom tegemoet, as ek in vrede terugkom van die kinders van Ammon, aan die Here behoort, en ek sal dit as 'n brandoffer bring. In die Hebreeus is hierdie woord en, kan hy ook vertaal word met of, en dan is daar baie Bybelverklaarders wat vir ons wys hoeveel teksverse daar is in die Ou Testament, wat dan ook so vertaal is, waar dieselfde woord gebruik is, maar waar het gestel word of. Die woord en of is baie naby in die Hebreeus. So wat hy hier gesê het, sy gelofte was nie, Here, ek sal die persoon wat my tegemoet kom offer as 'n brandoffer nie. Hy het gesê, Here, ek sal wat na my toe uitkom, dit sal aan die Here behoort, of ek sal dit as 'n brandoffer bring. As dit 'n lammetjie was, die Johannes lammetjie wat daar in die huis groot word, sou dit 'n brandoffer wees. Maar as dit sy dienskneg was, sou dit nie 'n brandoffer wees nie. Dan sou hy die dienskneg vrygestel het van enige verdere diens, en hy sou hierdie dienskneg aan die Here gewy het, sou aan die Here behoort het. Hierdie dienskneg sou dan net toegewy gewees het vir die Here alleen. Dit is wat Bybelverklaarders mee ooreenstem, en dit stem ooreen wat ons lees in vers 37, sy sê, laat my dit toegestaan word, laat my 2 maande vry, dat ek kan weggaan en afdal na die berge, en my maagdelike staat beween, ek en my vriendinne. Dis asof sy sê, papa, ek sal dan nooit kan trou nie, ek gaan nooit kinders kan hê nie, ek gaan net opgesluit wees, om toegewys te wees aan die Here, miskien daar by die verbondsark, weet nie waar nie, maar papa, ek gaan aan die Here toegewy word, maar voordat ek gaan, gee my 2 maande kans, dat ek met my vriendinne, my maagdelike staat kan beween. En dan vers 39, aan die eind van die 2 maande, het sy na haar vader teruggekom, en hy die gelofte wat deur hom gedoen is, aan haar voltrek, en sy het geen man beken nie. En dan sê Bybelverklaarders, hierdie vers bevestig dit, hy het dan nie geslag as 'n offer nie, hy het daar aan die Here toegewy. Hy het gesê, Here, hier is my dogter. Kan jy onthou wie dit nog gedoen? Wie het nog hulle kind gebring na die Here toe, sê, Here, hier is my kind? Abram, Samuel, Abram het vir Isaac gebring, en so is Samuel ook aan die Here gewy. Wat hier belangrik is, om te sien hoe hierdie man by sy woord gehou het. Onthou, hy het nou geen verdere nageslag, sy kans om 'n nageslag te hê, is nou verby. Hy het geen niemand wat sy naam in 'n geslagsregister kan onthou nie, want die geslag stop nou net daar. 'N baie ernstige saak vir 'n Israeliet. Vandag sal dit vir baie mense nie saak maak nie. In daardie tyd was dit 'n baie ernstige saak gewees, maar hy het sy gelofte aan God gehou, want hy het geweet wie God is. Baie mense maak baie impulsief beloftes aan God, geloftes aan die Here. As hulle nood is, baie vinnig beloof mense aan die Here. Ek het dit self gedoen, hoeveel keer in my lewe. Toe ek in die polisie was, en ek is in 'n skietery, dan vinnig bid ek 'n gebedjie, dan sê ek, Here, as U my lewe hier spaar, en ek kom lewendig hier uit, dan gaan ek my hele lewe vir U gee. Dan doen ek dit nie. As ek weer volgende keer in 'n loop van 'n vuurwapen vaskyk, kyk so in daardie loop in, dan bid ek gou vinnig 'n gebedjie in my gedagtes, Here, as U my hier spaar, gaan ek my lewe vir U gee. Doen ek het weer nie. Baie mense maak geloftes aan die Here, maar dit is 'n verwronge godsbegrip wat maak dat mens dit doen. Psalm 15 vers 1 tot 5 sê, Psalm van David, wie mag vertoef in die tent, wie mag woon op die heilige berg, hy wat opreg wandel en geregtigheid doen, al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in ewigheid nie, al het hy gesweer tot sy skade, al het hy gelofte gedoen aan God, en hy gaan nou 'n dierprys daarvoor betaal, dan kom hy dit na, want hy het 'n regte godsbegrip. Prediker 5 vers 1 tot 6, wees nie haastig met jou mond nie, laat jou hart nie gou 'n woord uitbring voor die aangesig van God nie, want God is in die hemel en jy op die aarde, daarom moet jou woorde min wees, want soos die droom kom deur baie drukte, so die gepraat van die dwaas deur baie woorde. As jy 'n gelofte aan God gedoen het, stel dit nie uit om dit te betaal nie, want daar is geen welgevalle in die dwaase nie,
Betaal wat jy beloof. Dis beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Laat jou mond nie toe om op jou lichaam een sonde skuld te laai nie. En sê nie voor die gesand van God, dit was een vergissing nie. Waarom moet God toornig word oor jou stem en die werk van jou hande verwoes? Want soos daar baie drome is, soos daar ook nietige woorde in menigte, maar vrees God. Baie mense sê, oor, dit was in een oomblik van paniek, wat ek gou die geloof aan God gemaakt het. Hy sê, moet nie sê, voor die gesand van God, dit was een vergissing, een misverstand nie. Sê, iets, as jy jou mond teen God oopgemaak het, betaal wat jy beloof. En dan net, Psalm 66 vers 13 tot 14, ek sal met brandoffers in die huis ingaan, en ek sal u my geloftes betaal, wat my lippe geuit en my mond uitgesprek het, toe ek benauwd was. David het dit geken, en hy het gesê, ek sal betaal wat ek aan God verskuldig is. En dan sluit ons af met die laaste gedachte, sy geloof. Hierdie man word opgeteken as 'n geloofsheld in Hebreërs 11. Ons lees nou glad nie meer van hom nie. Daar in Samuel word hy weer een keer vermeld, maar ons lees nou nie meer van Jefta nie. En dan daar in die Nuwe Testament, daar in Hebreërs 11, skielik duik sy naam weer op. En hy word genoem tussen 'n groep geloofshelde. Mense wat God uitsonder om hulle te vermeld as geloofshelde. En dan sê hy in vers 32 tot 34, wat sal ek nog meer sê? Want die tyd sal ontbreek as ek van Gideon en Barak en Simson en Jefta, David en Samuel en die profete sou verhaal, wat deur geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leeu toegestop, die krag van die vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, krag uit swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog, leers van die vreemdes op die vlug gedryf het. Hierdie man word genoem as 'n geloofsheld, wat deur die geloof koninkryke oorweldig het. Jy sien, dit was sy geloof in God. Hy het God op sy woord gevat, en het was Jefta sy geloofslewe, sy vertroue in God, wat hom hier gebring het, as 'n geloofsheld, wat genoem word saam met Simson, saam met Barak, saam met David, saam met Samuel, saam met Gideon. Wat 'n man. En nou kom die toepassing. Hebreërs 11 vers 6 sê vir jou en my, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Dis wat gesindheid ek en jy mee na God moet gaan in gebed. Dit is hoe ek en jy God moet nader, met hierdie geloof. Hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Kom ons vat saam. Wat is die les wat ons vanmôre leer uit Jefta se lewe? Jou afkoms is nie vir God 'n hindernis nie. Teenkanting berei jou voor. Kom jou verantwoordelikheid na wat God vir jou gee om te doen. Moenie bitterheid koester nie. Bly afhanklik van God. Moenie impulsief wees nie. Week jouself in die skrif, in die Bybel. Word en bly vervul met die Heilige Gees van God. Word desperaat en bely dit, sê dit vir die Here. Verwag die oorwinning, betaal jou geloftes en glo God. Hierdie 12 lesse wat ons in hierdie man se lewe leer, mag die Here vir ons help.